Dag 66 van ons reeks deur die Nuwe Testament. Ons is besig in Johannes. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion Gemeente in Parys en vanmôre praat ek met jou oor die Vader se wil. Ek lees vir ons in Johannes 17 vers 4. Deur die werk te voltooi wat U my gegee het om te doen. Dis woorde van Jesus, praat met die Vader. Die hele stad wil U hê. Is daar in Markus 1 vers 37 vir Jesus gesê, nadat hy die oggend in gebed deurgebring het, het hy egter geweet dat die opdrag van sy Vader was dat hy in die afgeleë gebied van Galilea moes bedien. Dus het hy in die teenoorgestelde rigting van die geraas van die skaar gegaan. Ek glo dit is hoekom jy Jesus nooit daarvan beskuldig sien dat hy besig is nie. Die vyande het hom daarvan beskuldig dat hy 'n wynsuiper, 'n vraat, 'n demoonbesete of mal is, maar nooit besig nie. Jesus het met 'n tempo van vrede en 'n geordende standvastigheid beweeg omdat hy die hart van die Vader geken het. Mense se laste sal jou 'n maagsweer gee. Mense se verwagtinge sal jou mal maak. Wanneer die las nie lig is nie, weet ek dat ek nie die wil van die Vader doen nie. Maar wanneer ek die oggend na oggend deur hom gelei word, vind ek sy juk is sag. Mag die Here jou in hierdie dag lei na daardie plek van vrede waar jy sy juk wat sag is kan beleef. Die Here seën jou. Amen.